Ek het nie my oomblik vat om op te warm. Maar vanoggend wil ek graag met u praat oor die krag van 'n kerslig. Die krag van 'n kerslig. Ons weet almal dat ligte nog altyd 'n baie belangrike rol gespeel het in ons viering van Kerstyd. Is dit nie so nie? Ek sien byvoorbeeld hier vanoggend is daar kersse, hulle het net nou gebrand. Ek dink die wind het hulle uitgewaai, maar hulle het gebrand en dit is iets wat ons tipies doen hier teen Kersfeestyd. In kerke en selfs by ons huise sal ons kersse aansteek. As ons 'n kersboom by die huis het, dan sal ons natuurlik die boom versier met kleurvolle kersliggies. En in baie dorpe en in baie stede, as jy Kerstyd deur die dorp of die stad ry, dan sal jy sien dat van die dorp of partykeer die hele dorp versier is met kleurvolle kersligte. En lig het nog altyd 'n belangrike rol vir ons gespeel in die wyse dat ons Kersfees vier. Nou, lig is ook 'n baie belangrike Bybelse tema. Veral ten opsigte van die koms van die Here Jesus Christus. En soos wat ons vanoggend na 'n paar skrifte gaan kyk, gaan u saam met my agterkom presies hoe belangrik die rol van lig is wanneer ons praat van die koms van die Here Jesus Christus. Kom ons kyk gou-gou na 3 verse. Lukas hoofstuk 2 verse 9 tot 11. Ek het net nou daarna verwys. Daar staan geskrywe, en met eens staan daar 'n engel van die Here by hulle, en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. So daar was 'n geweldige lig. Het rondom hulle geskyn en groot vrees het hulle oorweldig. En die engel sê vir hulle, moenie vrees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees. Dat julle vandag in die stad van Dawid gebore is die saligmaker wat Christus die Here is. Kom ons gaan aan na Jesaja hoofstuk 60 en vers 1. Daar staan op, word verlig, want jou lig kom. Nou dit was 'n verwysing na die koms van die Here Jesus Christus. Dit was 'n profesie of 'n voorspelling van die koms van die Here Jesus Christus. En Jesaja skryf en hy sê dat wanneer Jesus kom, sal jy kan sê, my lig het gekom en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Dit is absoluut wonderlik. Hy sê wanneer jou lig kom, wanneer die Here Jesus Christus kom, dan gaan dit vir jou tyd wees om op te staan. Hy sê want die heerlikheid van God rus dan op jou lewe. En ons gaan net nou na die betekenis daarvan kyk. Gaan maar aan Selma, Johannes 8 en vers 12. En Jesus het gepraat en gespreek en gesê, ek is die lig van die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Kom ons kyk gou na 3 belangrike aspekte van 'n kerslig. Die eerste een is dit. Die kerslig openbaar God die Vader aan ons. Dit is die eerste en mees belangrikste ding van Kersfees. Die lig. En ons verstaan nou in die lig van daardie teksverse waarna ons gekyk het, dat wanneer ons vanoggend van lig praat, dan praat ons van Jesus. Die twee is dieselfde. As ons van Jesus praat ons van lig, en lig is ook Jesus. So, vanoggend sê ons die kerslig, met ander woorde, Jesus openbaar aan ons God die Vader. 2 Korintiërs vers 4 en 6 sê, God wat gesê het, laat daar lig skyn in die duisternis, het ook in ons harte 'n lig laat skyn om ons te verlig met die kennis, kyk nou hierna, met die kennis van die heerlikheid van God. Die heerlikheid van God wat van Jesus Christus uitstraal. Dit is baie belangrik. Daardie skrif sê vir my dat wanneer ek na Jesus kyk, dan sien ek ook vir God die Vader raak. Nou u sal sê, maar Ken, dit is vanselfsprekend. Maar ek wil dit vanoggend aan u voorlê dat vir meeste van ons is dit eintlik nie
vanselfsprekend nie. Waarom sê ek so? Want vir baie mense is nog steeds geneig om God as 'n regter te sien. Terwyl ons aan die ander kant vir Jesus as liefde aanskou. Met ander woorde, die twee is nie vir ons heeltemal dieselfde nie. Vir baie mense sal hulle vir God sien as iemand wat kwaad is. Iemand wat onvoorspelbaar is. Iemand wat ontoeganklik is. Iemand wat baie buierig is. En die een wat gewoonlik straf. Jesus aan die ander kant is vir meeste mense toeganklik. Baie meer voorspelbaar. Genadig, sag, nederig, liefde, verdraagsaam en lankmoedig. Maar vanoggend wil ek aan u baie duidelik uitwys, dat wanneer jy na die lewe van die Here Jesus Christus kyk, dan sien jy ook perfek die natuur, die karakter en die persoon van God die Vader. Daar's 'n skrif in Romeine wat na God die Vader verwys as Abba. Daardie woord Abba beteken Papa God. Dit praat van intimiteit, van liefde, van 'n noue verhouding. En vanoggend wil ek vir u sê dat die doel van die lig was om die ware natuur van Abba Vader aan ons te openbaar. Vriende, laat ek vir u vanoggend sê, Abba is nie ons vyand nie. En as u dink dat hy u vyand is, dan is u verkeerd. Abba is nie daarop ingestel om jou te toets of jou te versoek nie. En indien u so dink, dan is u verkeerd. Abba werk nie pyn en lyding in ons lewens nie. En indien u vanoggend voel dat u pyn en lyding van hom afkom, dan moet ek vir u sê, is u verkeerd. Jesus bring aan ons die goeie nuus van Abba Vader. En nooit ooit bring hy slegte nuus van Abba nie. Jesus het gekom om 'n nuwe tipe verhouding aan ons te bekend te stel, wat ons met Abba Vader kan geniet in ons lewens. 'n Verhouding wat vrees en angs en wantroue en skuld uitdryf. Jesus het gekom sodat ons 'n hoopvolle verhouding met God kan ervaar. 'n blymoedige verhouding. 'n vertrouende verhouding. Jesus het gekom om ons te bekeer van slegte nuus tot goeie nuus van God ons Vader. Jesus het gekom om ons te bekeer van 'n mentaliteit wat sê, ek kan niks van hierdie God af verwag nie, tot 'n mentaliteit wat sê, ek kan 'n groot verwagting hê. Jesus het gekom om aan ons bekend te stel dat deur sy geboorte, sy lewe, sy dood en sy opstanding alles nou goed en wel is tussen God en ek. En daar is niks wat ek kan doen om daarop te verbeter nie. Sy verhouding met my is perfek as gevolg van die lig. Vanoggend het u en ek 'n kritiese besluit wat geneem moet word. Sal ek, soos die verlore seun, God se onvoorwaardelike liefde en vergifnis aanvaar en omhels? Of sal ek eerder soos die ouer broer wees, wat daarop aandring dat ek die Vader se goedkeuring moet verdien deur my eie vleeslike werke en geregtigheid? U moet mooi kyk na die lewe van Jesus, sodat jy die natuur van God die Vader kan raak sien. Dis vir my interessant dat Jesus ongelooflik baie van sy tyd deurgebring het met mense wat die Bybel as volg bestempel. Mense met wie Jesus sy tyd deurgebring het. Die armes, die blindes, die verlamdes,
die wat honger was, die sondaars, die prostituie, die tollenaars, die wat vervolg was, die terneergedruktes, die gevangenes, die met onreine geeste, die wat swaar belas en bemoeid was, die wat onnoosel met die wet was, die kleintjies, die minste, die verlore skape van Israel. Ek dink dat u, soos ek, verlig sal wees om te ontdek dat hierdie die hart van die Vader vir sy mense is. 'n hart van genade, 'n hart van liefde. Dit is geen wonder dat Jesaja geskryf het en gesê het, staan op, word verlig, want jou lig kom en die heerlikheid van die God, van die Here gaan oor jou op. Dit is 'n nuwe dag in jou verhouding met God. 'n wonderlike, intieme verhouding van liefde en vrees. Nie vrees nie, vertroue met jou Abba Vader. Nommer 2. Die kerslig openbaar God se guns. Efesiërs hoofstuk 1 en vers 18 sê, ek bid dat julle geestesoë so verhelder of verlig. Die nuwe vertaling sê verhelder, die ou vertaling sê verlig. Dat julle geestesoë so verhelder of verlig sal word, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou, en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het.